Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Vir hierdie kwartaal, die volgende 3 maande, kyk ons na die boek van die Psalms. Ons is hierdie week by les 4, die Here hoor en hy red. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 34 vers 18. Let op, die lesboekie sê vers 17, dit is verkeerd, in die Afrikaanse Bybel is het vers 18. So dis Psalm 34 vers 18. Dit lees. Hulle roep en die Here hoor, en hy red hulle uit al hul benoudhede. Ek lees weer, dis Psalm 34 vers 18. Hulle roep en die Here hoor, en hy red hulle uit al hul benoudhede. Kom ons bid. Here, baie baie dankie dat U die God is wat ons red uit al ons benoudhede uit. Dankie Here dat ons na U toe kan kom met die wete dat U ons seën wanneer ons U woord oopmaak. Ons dankie daarvoor. Ons loof U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons inskakel vir hierdie week se les. Ons is by Sondag 21 Januarie, maar soos wat julle kan sien hier, so die lesie sê my skelet was nie vir U verborgen nie. Julle kan sien ek het hom doodgetrek en nageskryf gebeente. Hierdie is gebaseer op Psalm 139 vers 15. Hierdie opskrif van Sondag wat sê my gebeente was nie vir U verborgen nie. En ek kon nie 'n Afrikaanse vertaling vind wat sê my skelet nie. Ook nie die Engelse sê skeleton nie, hulle almal sê bones of my inner parts. Dit is net vir my meer paslik, my gebeente was nie vir U verborgen nie. Dit herinner my meer aan die teksvers waarop hierdie opskrif gebaseer is. Maar kom ons lees dit, Psalm 139 vers 1 tot 18, 'n pragtige psalm vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid. Here, U deurgrond en ken my. U ken my sit en my opstaan. U verstaan van ver my gedagte. U deurvors my gaan en my lê, en U is met al my wee bekend. Want daar is nog geen woord op my tong nie, of U, Here, U ken dit geheel en al. U sluit my in van agter en van voor, en U lê U hand op my. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog. Ek kan daar nie by nie. Waar sou ek heen gaan van U gees, en waarheen vlug van U aangesig? Klim ek op na die hemel, U is daar. En maak ek die doderyk my bed, kyk, U is daar. Neem ek die vleuels van die dageraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon. Ook daar sal U hand my lei, en U regterhand my vashou. En as ek sê, mag tog die duisternis my oorval, en die lig nag wees tot my beskutting, dan is selfs die duisternis vir U nie te donker nie, en die nag gee lig soos die dag, die duisternis is soos die lig. Want U het my niere gevorm, my en my moeder se skoot geweef. Ek loof U, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke, en my siel weet dit al te goed. My gebeente was vir U nie verborgen toe ek in die geheim gemaak is nie, kunstig geweef in die diepstes van die aarde. U oë het my ongevormde klomp gesien, en in U boek is hulle allemaal opgeskrywe. Daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. Hoe kosbaar is dan vir my U gedagtes, o God? Hoe geweldig is U volle som nie? Wil ek hulle tel, hulle is meer as die sand. Word ek wakker, dan is ek nog by U. Hoe pragtig is hierdie psalm nie? Dis nou tot by vers 18 wat ek nou gelees het. En Ek werk vir Meals on Wheels, die meeste van julle weet dit, en ek kry daagliks oproepe van mense wat hulp nodig het. En ongelukkig, 'n mens wil graag almal help, altyd wanneer hulle gehelp wil word, maar 'n mens kan net soveel doen as wat 'n mens het om mee te werk. En ek vind dit gereeld dat wanneer ons mense wil help, ons nie altyd kan help waar ons wil help, waarmee ons wil help nie, wanneer ons wil help nie, wanneer hy persoon hy spesifieke behoefte het nie. Maar dit is so anderster met God. God het nie daai beperkings nie. God ken die
die diepstes van elke persoon individueel. Hij ken ons omstandighede. En sy vermoe om ons te helpen is oneindig. En Godse kennis van ons is uniek, want hy het my geken toe ek nog in my ma's baarmoeder was. Selfs voordat ek nog in my ma's baarmoeder was. Hy ken my verlede, hy ken my hede, hy ken my toekomst. Hy ken die diepste binnen van my. Hy ken ook die omstandighede waarin ek myself bevind. Hy ken alles van my, my ganse bestaan. Hy is my skepper. Hy is my vriend. En hy is besorgd oor my. Hierdie wonderlijke waarheid oor God wat ons intiem ken, behoort ons nie met vrees te vul nie, nee. Dit drijf ons eerder tot in die arms van Jesus. Bring ons tot by die dinge wat hy vir ons op Golgotha vermag het. Deur die geloof in Jesus, ontvang ons sy geregtigheid, en denk hier aan, die geregtigheid van God self. Psalm 139 wys vir ons so mooi, dat het reg tot in die doodryk is, waar God ons ook kan bereik. Selfs in die doodryk, wat Sheol genoem word in vers 8. Selfs in Sheol, selfs in die duisternis, is vir God nie onbereikbaar nie. Sy teenwoordigheid word ook soos volg versinnebeeld, dat het van die vleels van die dageraad, die ooste, tot by die uiterste van die see, die weste, strek. Daar is geen plek op hierdie heelal wat vir God buite bereik is nie. Ons moet onthou, God is nie deel van die heelal nie. Hy is die skepper daarvan. Hy is na aan elkene, allemaal en alles. Die feit dat God ons deurgrondelik ken, beteken dat hy ons ook kan help met wat ons rarig nodig het, dat hy die ene is wat ons kan herstel, omdat God almagtig groot is, en daar niks vir God onmoontlik is nie. En dit gee ons rede om tot lof van ons Here te sing, sy grootheid, sy liefde, sy sorg, sy nabyheid, selfs aan 'n sondaar soos ek. Wat interessant is, is die skrywer van die psalm vra dat die oë van die Almagtige al die vuil plekke in sy hart moet sien, dat God tot in die diepste van sy hart moet kyk, en kyk, is daar iets wat skeiding maak tussen hom en sy God. Wil u nie ook bid, Vader, u wat alles ken, openbaar dit wat skeiding maak in my hart, skeiding maak tussen my en u. Maak dit vandag ook u gebed. Die blote gedagte dat God ons wese deurgrond, selfs ons diepste, donkerste geheime ken, is vir sommige mense vrees aanjaand. Hier word 'n vraag gevra, waarom is die evangelie dus ons enigste hoop? Waarom is die evangelie dus ons enigste hoop? Ek wil baie graag van u hoor, en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les, en die versekering, Here, dat ons op u kan vertrou. In u almag, Here, ken u die diepste van my hart. Heer, ek wil probleme oplos, maar u weet die regte manier hoe dit opgelos moet word, en slegs u kan ons regtig help. Heer, ons loof en ons prys u, want u help ons. U rig ons op die regte pad van geregtigheid, en ons loof en ons prys, en ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.